Hallo almal, baie welkom by my kanaal. Vandag draai ek die tyd terug na die 70's. Jy kan hierdie grimeervoorkoms gebruik vir Kerstyd of vir Nuwe Jaar. So kom ons spring in. Meeste van my grimering is al reeds gedoen en onthou, as jy wil leer om 'n maklike grimeervoorkoms te doen, gaan loer gerus op YouTube. Nou in die 70's het hulle gefokus op die oë en dit is presies wat ons gaan doen. Ek gaan 'n bruin oogpotlood gebruik en my lyne uitmerk. Hier is nie reëls nie, net jou verbeelding en kreatiwiteit. Ek volg die waai van my oë sodat my ooglid groter kan vertoon. En daarna trek ek 'n lyn hier by die hoek van my oë. En die lyne hoef nie netjies te wees nie. Sodra jy tevrede is, gebruik 'n borsel en volg die lyne wat jy sopas geteken het. Dit sal die lyne versag en 'n mooier vorm gee. Nou kan jy met glitter of shimmer speel. Ek gaan 'n silwer glitter op my ooglid aanwend en dadelik lyk dit asof ek in die 70's is. Met 'n swart oogpotlood gaan ek my bruinlyne volg sodat dit meer prominent is. Omdat swart meer kontras gee, sal die glitter meer uitstaan. Ek trek ook 'n lyntjie op my boonste ooglid. Mascara is volgende en ek wend dit bo en onder aan. Onthou om te wiggle. Dit is die einde van die jaar, so kom ons doen 'n valswimper. Ek gaan wel sê, gebruik 'n ligte valswimper, anders gaan jou oë moeg word en jy gaan wil vroeg slaap. Met dieselfde bruin gaan ek 'n lyntjie op my onderste ooglid trek en dit versag met 'n borsel. Jy kan ook 'n oorstokkie gebruik. Ek gaan dan presies dieselfde doen met 'n swart oogpotlood. Hierdie stappe is ook opsioneel as jy nie te donker wil gaan nie. Ek gebruik 'n vleeskleurige oogpotlood om my oë witter te laat lyk. Ek gaan 'n ligte pink lippie aansit want my oë steel al die aandag. Volgende gaan Monique vir ons iets wys. Goeiemôre almal, dis Monique van Mickey Studio en ek is vreeslik opgewonde om julle vandag te leer hoe om kort hare te stileer vir Kersfees. Ek het vanoggend my hare gewas, hittebeskermingsproduk ingesit en drooggeblaas. Begin deur die hare lekker deur te borsel. Dan kan jy die hare begin deel in die eerste seksie. Ons begin altyd onder en werk dan op. Sodra jy jou eerste seksie het, spuit dit met 'n ligte haarsproei en kam dit mooi deur voordat jy begin krul. Wanneer jy krul, onthou altyd om weg van die gesig af te krul, sodat die krulle weg van jou gesig af sal wees. Nou dat ek aan die ander kant van my gesig krul, draai ek die haarstang in die teenoorgestelde rigting, sodat die krul nog steeds weg van my gesig afval. Verdeel nou jou tweede seksie en herhaal dieselfde stappe. Onthou om eers haarsproei te spuit voor jy krul en dit mooi deur te kam. Nou is ons by die laaste seksie. Doen weer dieselfde stappe tot alles mooi gekrul is. Onthou om haarsproei te spuit voor jy krul en onthou om dit mooi deur te kam voor jy krul. Nou kan jy dit kam met 'n groot kam soos hierdie en dan kan jy dit 'n laaste haarsproei gee, dat dit lekker lank kan hou. En daar sê, nou kan jy die bob styl op die manier wat vir jou pas. Jy kan dit 'n middelpaadjie hou, jy kan dit skuins oorgooi, jy kan dit agter jou oor vassteek. Ek hoop julle het dit geniet en ek hoop julle kan hierdie styl toepas hierdie Kersfees. Geseënde feestyd vir almal. Ek hoop julle het die laaste episode van die jaar geniet saam met my en dankie dat ek elke maandagoggend saam met jou kan mooi maak. Geniet die feestyd saam met familie en vriende. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram en TikTok. Tot volgende jaar, totsiens.